Ritme tyd, ritme digitaal, daardie uur van die week, daardie oomblik van die week, dat die wêreld tot stilstand kom, dat die hemele oop is, want God se woord is op die spyskaart, die woord wat die lig is vir ons pad en die lamp vir ons voet. Mag jy dit beleef, mag jy beleef dat die Here se woord, na al die jare dat ritme digitaal bestaan, ook vanaand vars en nuut is. Geniet ook vanaand en vandag se ritme digitaal. Hartlike hallo van my kant af en weer eens 'n kosbare voorreg om met jou op hierdie manier te kuier. So deur 'n kamera, maar ek weet jy's aan die ander kant, of jy nou in Gauteng dalk is, dan wil ek jou sommer, terwyl ek nou by die Gautengers sê, kom asseblief in huis King Price toe. Dit is so 'n heerlike geleentheid. Elke Sondag aand is of ek of Stefan daar. Dis uitgesluit lang naweke en vakansies. Dan rus ons ook 'n bietjie. So digitaal gaan aan, 52 weke van die jaar. Maar ons in huis by King Price hier in Pretoria, ek sê weer, elke Sondag aand net vakansies en lang naweke uitgesluit. En of jy nou sit in 'n ander provinsie en of jy nou sit oor see, wat 'n voorreg, absolute kosbare voorreg om die woord van die Here vir jou te kan bring. En ek is so opgewonde oor vandag se boodskap. Ek noem dit dooie, droë bene leef. Kan ek dit herhaal? Dooie, droë bene leef. Dit is nogal 'n tema wat jou dalk mag herinner aan 'n sekere deel in die Bybel en jep, ons gaan wel soontoe gaan, maar kom ons kuier lekker rondom die woord van die Here en hoor wat hy vir jou lewe wil sê en vir my lewe wil sê. Die agtergrond, voor ons nou na die skrifgedeelte gaan, is hier in Esegiel rond, is dat die Jode is in gevangenskap. Jode was gereeld in gevangenskap en ballingskap gewees, is nou die mooi woord wat altyd gebruik word in die Bybel ook, soos ons dit in Exodus ook vind, die uittog uit Egipte, uit ballingskap en so aan goed, maar die Jode is weer eens in ballingskap in Esegiel, en dis hulle eie toedoen. Hulle het weer afgedwaal van God, en ongehoorsaam aan God, en weer ander gode aanbid, en God was nie die enigste ware God nie, en hulle bevind hulle self in ballingskap. En dan in Esegiel 36, vers 26 en 27, lees ons die volgende. Ek sal julle 'n nuwe hart en 'n nuwe gees gee. Want dit is wat elkeen van ons nodig het. As ons so in ballingskap in beweeg, weg van God af beweeg. Ons eie toedoen, dis nie hy nie, dis ons eie toedoen. Dan sê hy, ek sal vir jou 'n nuwe hart en 'n nuwe gees gee. Ek sal die kliphart uit julle liggaam uithaal en julle 'n hart van vleis gee. Ek sal my gees in julle gee, en ek sal maak dat julle volgens my voorskrifte leef en my bepalings gehoorsaam en nakom. En dit is my so belangrik hier, hoeveel keer die woord hier, ek sal julle 'n nuwe hart gee, ek sal die kliphart uithaal, ek sal my gees gee, en ek sal maak dat julle volgens my voorskrifte leef. Die Here het jou so lief, die Here het my so lief, dat ek wil amper sê hy doen al die werk. Ek wil, dit is die hele evangelie, is God in aksie, is God wat die werk doen, deur Jesus aarde toe te stuur, 'n kruis, 'n leë graf, dis God wat werk, dis ek, God, wat vir jou 'n nuwe hart en 'n nuwe gees gee. Nou wat vir my belangrik is uit hierdie woorde, is nuwe hart en 'n nuwe gees. Nie 'n beter lewe nie, 'n nuwe lewe. 'n nuwe lewe. God se wil vir jou lewe en vir my lewe is nie 'n beter lewe nie. Is 'n nuwe lewe. Is 'n totaal anders lewe. Is 'n totale vernuwing. Dis 'n nuwe identiteit. Dit is soos wanneer 'n redelike ouerige huis heeltemal gesloop word. Daar word nie aangebou nie. Daar's nie net 'n bietjie restaurasie wat gebeur nie. Die huis word plat gemaak met die aarde en 'n nuwe huis word gebou. Daar's 'n nuwe identiteit, daar's 'n nuwe reinheid, daar's nuwe prioriteite in jou lewe, 'n nuwe hart en 'n nuwe gees. Dit is wat dit beteken, 'n totaal oorgedoende, nuutgedoende mens. En wie doen dit? God doen dit, en dit is sy wil vir elke een van ons. Nou in Esegiel 37, hier kom ons nou na die bekende gedeelte toe. Kyk, as jy kyk na die tema, dooie, droë bene leef, dit is Esegiel 37.
vers 1 en vers 2. Die mag van die Here het my in besit geneem en my deur die gees van die Here uitgebring en neergesit binne in 'n laagte. So ek wil hê jy moet die prentjie probeer sien. Dat Esegiel word gevat na 'n sekere plek toe, 'n laagte, kom ons noem dit 'n vallei. So sien die prentjie, hier staan Esegiel en hy kyk. Die laagte was vol bene. Die Here het my om die bene laat loop en ek het gesien daar is baie bene in die laagte en hulle is baie droog. So dit is nie 'n moeilike prentjie om te sien nie. 'n Vallei, 'n laagte met baie bene wat baie droog is. Nou hier is 'n sekere betekenis aan hierdie woorde. Die eerste ding, bene is 'n simbool van dood. Met ander woorde, Esegiel kyk na die dood. 'n Prentjie van die dood. 'n Laagte vol bene, vol dooie bene. Ja, een kant. Dis hoekom Esegiel moet een kant gaan. Hy moet 'n entjie weggevat word om dit te kyk. Daar een kant, verlate, verwyder, is hierdie laagte, hierdie vallei vol dooie bene. En dis 'n simbool van dood en geen hoop. Hy kyk na hooploosheid. Hy kyk na die dood. En ek dink dis hoe baie van ons partykeer voel in ons lewe. Ek voel ook maar soms ek is deel van die dooie bene. Of dit nou 'n verkeerde besluit is wat jy geneem het, of dit 'n dom besluit is wat jy geneem het, of dit 'n tyd is wat jy vroeg, wat jy ver van God af voel, wat jy sukkel om kontak te maak met die Here en in gemeenskap met die Here te hê, die mooi Engelse woord fellowship met die Here te hê, en wat jy dalk nie so getrou is met jou tyd met die woord en tyd met gebed en dood gewoon jou tyd met die Here. Dan voel 'n mens partykeer so bietjie, jy's bietjie eenkant, jy's so bietjie in 'n vallei van dooie bene. En dan kom jy 'n baie belangrike vers in vers 3. Nou vra die Here vir Esegiel 'n vraag. Toe vra hy vir my: Mens, kan daar in hierdie bene weer lewe kom? Ja, nou vir 'n oomblik sit jouself in Esegiel se skoene. Dink, en jy terwyl jy na die prentjie kyk. Dis baie bene in 'n laagte en hulle is baie droog. Ek wil amper die woord gebruik, baie dood. Definitief nie korrek nie, maar ek dink jy verstaan wat ek vir jou probeer sê. Geen hoop, geen hoop. Ek kyk na 'n prentjie van dood, ek kyk na 'n prentjie van hoop. Nou kom hierdie vraag: mens, kan daar in hierdie bene weer lewe kom? Nou die antwoord is eintlik obvious. Is 'n definitiewe nee. Ek wil dis die onmoontlike. Ek dink kom ons sê eerder dis die korrekte antwoord. Here, dit lyk onmoontlik, maar Esegiel speel baie veilig. Ek het geantwoord: nee, dit weet net U, Here my God. Net U het daardie antwoord. Ek kan nie die antwoord gee nie. Ek kan sê dit lyk onmoontlik, maar wie is God? Wie is God werklik? Ek dink dis die vraag hier, wat Esegiel in hierdie oomblik wat hy moet antwoord mee worstel. Sê ek nee, ontken ek die almag van God. Ontken ek die feit dat God enige iets, enige tyd kan doen. En daarom die veilige antwoord, die veilige opsie. Nou, nee, dit weet net U, Here my God. En daardie vraag vir jou en vir my. Wie is God vir jou? Wie is God werklik? In jou kop, in jou gedagtes, in jou verstand. Wie is God? Bepaal alles in jou lewe. Alles. Efesiërs 3 vers 20 skryf Paulus. Hy sê: aan hom wat deur sy krag wat in ons werk magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink. Hoe gereeld is dit jou God? 'n God wat oneindig meer kan doen as wat jy kan dink of dink. En daarom weet jy ten diepste, Here, niks is vir U onmoontlik nie. Daar is nie iets soos 'n hooplose situasie nie. Daar's altyd hoop
Omdat God is wie hy is. En ek dink dit is waarmee Esegiel hier worstels en sy antwoord baie veilig kies. Paulus se woorde, hierdie God wat oneindig meer doen as wat ons bid of dink. As ek dink aan my eie lewe, hoeveel God al gedoen het in my lewe, wat ek nie naaste by kon voorsien het nie. Nie naaste by. Ek het nie eens daarvoor gevra nie. Ek het nie eens daarvoor gebid nie. En hy het sekere goed net kom doen. Hoekom? Want hy is net hierdie almagtige God wat enige iets kan doen. Hy kan die onmoontlike doen. En nou wil ek vir jou kom vra, as dit ons God is, en dit is die God van die Bybel, wat is in jou lewe die onmoontlike? Wat jou hooploos laat, wat jou laat voel, jy's deel van daai hoop dooie bene. En daar is nie regtig hoop vir jou nie. Dis 'n hooplose toestand of 'n hooplose situasie. Is daar een of 'n ander verslawing in jou lewe? Wel, ek het vir jou goeie nuus. Daar's geen verslawing wat God nie kan breek nie. Al moet jy gaan vir professionele hulp, al moet jy gaan vir berading. Daar's geen verslawing wat God nie kan breek nie. Dalk is jy hartseer, dalk is jy in pyn, dalk sit jy doodgewoon met 'n seer hart as gevolg van omstandighede. Wel, ek wil vir jou sê, daar's geen stikkend wat die Here nie kan heel maak nie. Dis die oneindige, wonderlike God, wat die onmoontlike doen in ons lewe. Dalk is dit finansies. God is die voorsiener. Jahwe. Dalk is dit 'n stikkende verhouding. Ek sê altyd God verlang om stikkende verhoudings te herstel. Dalk is dit verkeerde keuses en besluite wat jy gemaak het. Dalk is dit 'n aaklige verlede wat jy het. God is in die besigheid van vergifnis, van vergewe, van nuut maak, van oormaak. Dis waaroor hierdie boodskap gaan. Daar's niks wat vir God onmoontlik is nie. Hy kan enige iets doen. Nou wil ek 'n sprong maak, net weg van Esegiel af. En ons gaan nou teruggaan na Esegiel 37 toe. So, vir 'n oomblik net, kom ons spring Nuwe Testament toe. Kom ons gaan Nuwe Testament toe. In Markus 9 kry ons 'n verskriklike mooi verhaal. Vanaf vers 14 en aan, lees ons. Toe hulle weer by die ander disippels kom, sien hulle 'n groot menigte mense daar rondom hulle. Een van die mense het hom geantwoord: "Meneer, ek het my seun na u toe gebring, omdat hy van 'n gees besete is wat hom stom maak." So, weer sien die prentjie, Jesus, sy disippels, 'n menigte mense en hierdie man wat sy seun na Jesus toe bring. Want hy's van 'n gees besete wat hom stom maak. Die kind kan nie praat nie. Ek het die disippels gevra om die gees uit te drywe en hulle kon nie. So dit lyk na 'n hooplose, onmoontlike situasie. Jesus sê, bring hom hier na my toe, bring hom hier na my toe. Dan vra Jesus nou sekere vrae van, hoe lank is dit wat hierdie seun nou al met hierdie gees sukkel, wat hom besete maak, en dat hy met stomheid geslaan is, ensovoorts, ensovoorts, ensovoorts. En die man antwoord, hy sê, van kleins af. So hierdie is nie 'n onlangse probleempie nie, hierdie is nie 'n onlangse uitdaging nie, dit kom oor 'n baie, baie lang tyd. Dit is hoekom 'n mens hoop verloor. Baie keer in 'n mens se lewe stry en baklei jy lank, en sukkel jy lank, en wag jy lank, en jy verloor hoop, en dit voel vir jou soos 'n vallei van dooie bene. En baie keer het die gees hom al in die vuur en in die water gegooi om hom dood te maak. So mense, hierdie is 'n ekstreem hooplose situasie. Hierdie is amper 'n ekstreem onmoontlike situasie. Tot die disippels kon niks doen nie. As u tog miskien iets daaraan kan doen, hoor die nederigheid, hoor die afhanklikheid. As u tog net miskien, net per dalkies iets kan doen, kry ons jammer asseblief, help ons. Nou, hy praat met die regte persoon as dit kom by jammer, as dit kom by help, want Jesus het altyd empatie met ons swaar en met ons seer en met ons pyn en met ons ellende, altyd. En hy wil altyd graag help. En hierdie man sê, as hy tog net miskien iets daaraan kan doen, ag asseblief, kry ons jammer, help ons. En hoor hoe antwoord Jesus hom. As u iets kan doen, sê jy, antwoord Jesus, vir die een wat glo, kan alles.
Vir die een wat vertrou, kan alles. Vir die een wat afhanklik is vir my, kan alles. Hoekom? Want dit gaan nie oor jou nie, dit gaan oor jou afhanklikheid van die Here. God kan alles. God kan die onmoontlike doen. En dis wat hierdie man eintlik vir Jesus sê, net U kan die onmoontlike doen. Net U kan hoop gee in 'n hopelose situasie. En hierdie seun se pa roep uit, ek glo. Mense, dit is 'n geloofsverklaring wat hierdie man, ek vertrou Here. Ek verklaar my afhanklikheid van U. Ek glo. Help my in my ongeloof. En baie keer sukkel ek en jy met ongeloof. Kom ons leer ook by hierdie pa. Ons kan selfs vir die Here vra om ons te help in ons ongeloof. Daai tyd wat ons geloof so nodig het en vertroue so nodig het en ons sukkel. Jy kan vra, help my in my ongeloof, Here. Toe Jesus sien dat 'n menigte mense aangestroom kom, het hy die onrein gees skerp aangespreek. Jou stom en dowe gees, ek gebied jou. Gaan uit hom uit en moet nooit weer in hom invaar nie. Jesus, die almagtige, God almagtig. Die gees het hom laat skreeu en ewige stuiptrekkings laat kry en toe uit hom uitgegaan. Dit het gelyk of die seun dood is, sodat baie mense gesê het, hy is dood. Jesus het hom egter aan die hand gevat en opgehelp en hy het opgestaan. Hoor weer, 'n pa se geloof, 'n pa se vertroue vir sy kind. In 'n hopelose situasie, in 'n bykans onmoontlike situasie. En dis waarmee Esegiel gekonfronteer word ook. 'n Onmoontlike situasie. 'n Klomp dooie bene in die vallei. Kan daar weer lewe kom? 'n Hopelose situasie. Kan daar weer hoop kom? Wat is jou dinge wat jou gevange hou? Wat is die dinge wat maak dat jy hoop verloor in jou lewe? Jy verloor later geloof. Die mense om jou verloor geloof. Ag, weet jy, hy gaan nooit verander nie. Sy gaan nooit verander nie. Hy kan nie verander nie. Sy kan nie verander nie. Hulle verloor geloof. Dan is die vraag, kan Jesus regtig? Kan hy genuine? Kan hy? En jy weet wat sy antwoord. Ons het dit sopas geleer hier uit Markus 9 uit. En hier uit Esegiel is dit presies wat ons daaruit ook gaan hoor en gaan leer. Jesus self in so 'n situasie, kan Jesus regtig sê vir, as U iets kan doen, jy vra my, as ek iets kan doen, natuurlik kan ek iets doen, en ek wil iets doen, ek wil empatie hê, ek wil help, ek wil jou jammer kry, en ek wil jou nuwe lewe en 'n nuwe gees gee. So doen die lewe nie met die oog op die omstandighede nie met die oog op die bene nie, maar met die oog op Jesus. Kry die prentjie in jou kop reg van wie God is, die God van die onmoontlike, die God wat hoop gee, en net hy kan die onmoontlike doen, en net hy kan 'n hopelose toestand in 'n situasie weer hoop inblaas. En hoe gebeur dit? Nou gaan ons terug na Esegiel 37 toe. Vers 4 tot 6. Hy sê toe vir my, tree op as profeet vir hierdie bene, en sê vir hulle, hoor die woord van die Here droë bene. Hoor die waarheid met ander woorde. Hoor die waarheid. Droë bene, julle moet luister, julle moet die waarheid hoor. Jy wat nou na hierdie boodskap luister, ek, in jou hopelose omstandighede, in jou amper bykans onmoontlike omstandighede, hoor die woord van die Here. So sê die Here my God vir hierdie bene, ek gaan gees in julle laat kom sodat julle kan lewe. Ek sal vir julle senings en vleis aansit en julle oortrek met vel, en dan sal ek gees in julle gee sodat julle kan lewe. Dan sal julle besef dat ek die Here is. Ek gaan julle nuut maak. Ek gaan hoop bring in hierdie situasie. Ek gaan 'n nuwe gees en 'n nuwe lewe bring. Al lyk dit hoe onmoontlik. So waar begin ons? Ons begin by die waarheid oor wie God is. Ons begin by God se woord oor wie hy is en wat hy kan en wil doen. Dit is waar die verandering kom in jou lewe en in my lewe. Vers 7 en 8 van Esegiel 37. Ek het toe as profeet opgetree, soos ek beveel is. En terwyl ek dit doen, hoor ek 'n gedreun. Mense weer, sien die prentjie. Esegiel is net gehoorsaam in hierdie onmoontlike situasie. En die volgende oomblik is daar 'n gedreun. En jy weet wat dit is. Die bene het na mekaar toe beweeg. Mense, dis amper skrikwekkend. Elkeen na die been toe wat by hom pas. Dis nog meer wonderwerke. Terwyl ek kyk, kom daar senings en vleis aan hulle en word daar vel bo oorgetrek.
maar daar was nog nie gees in hulle nie. Daar was nog nie lewe in hulle gewees nie. Toe hier staan Esegiel, vallei van dooie bene. Hy's gehoorsaam aan die Here. Die woord van die Here sê, hy praat die waarheid. Die volgende oomblik is daar 'n gedreun. Hierdie bene beweeg na mekaar toe. Vleis en senings gebeur, maar daar's nog nie lewe nie. Vers 9. Toe sê die Here vir my, praat nou as profeet met die Gees. Tree op as profeet, mens. Sê vir die Gees, so sê die Here my God. Kom uit die 4 windstreke, Gees. Blaas in hierdie dooies dat hulle kan lewe. En daardie blaas, daardie asem van God wat in elke mens moet wees, is ruach wat lewe gee. Dis God se asem of God se gees. En dit is die opdrag wat Esegiel kry. Blaas die gees van God in hierdie beendere in hierdie, kom ons noem dit dooie mense in hierdie dooie situasie, hierdie hopelose situasie in. Vers 10 en 11 van Esegiel 37. Ek het as profeet opgetree, soos die Here my beveel het, en toe kom die gees in hulle. Aan die ander woorde, toe kom die nuwe gees en die nuwe lewe, en hulle lewe en gaan staan regop. Dit was 'n baie groot menigte. Ons het ons gesê daar's baie bene wat baie droog was. So dit is geen verrassing dat hier 'n menigte lewendige mense nou staan nie. Die Here het vir my gesê, mens, al hierdie bene, stel die hele Israel voor. Hulle sê, ons bene is uitgedroog, ons het geen hoop meer nie, dit is klaar met ons. En dis ek en jy, partykeer sê ons ook hierdie, ons bene is uitgedroog, ons het geen hoop meer nie, dit is klaar met ons. En dalk beleef jy iets daarvan op hierdie stadium. Dalk is daar iemand wat jy ken, wat dit beleef, wat hierdie boodskap moet hoor. Wat van jou? Leef God se ruach in jou. Vra vir God om sy gees van lewe, sy nuwe gees en sy nuwe wind, sy nuwe asem in jou in te blaas. Waar het jy hoop verloor? Waar het jy moed verloor? Wat maak dat jy net vaskyk in droë bene in 'n hopelose situasie? Dis tyd om die waarheid te hoor. En in hierdie boodskap hoor jy die waarheid oor wie God is, die God van die onmoontlike, die God wat omgee, die God met empatie, die God wat nuwe asem, nuwe gees, nuwe lewe vir jou wil gee. Dis tyd vir nuwe lewe. Esegiel 37 vers 14. Ek sal my gees in julle laat kom, sodat julle kan lewe, en ek sal julle in julle land laat woon. Vat dit vir jouself. Esegiel 37 vers 14. Ek sal my gees in julle laat kom. Dis God se begeerte. God se gees in jou, God se gees in my, sodat julle kan lewe. Dis werklike lewe. Dis nie net die vel en been en senings en vleis nie. Nee, God se asem in ons, God se ruach wat in ons lewe. En ek sal julle in julle land laat woon. Kom ons bid. Here, dankie vir wie U is. 'n God wat die onmoontlike doen. 'n God wat in hopelose situasies nuwe hoop gee. Here, maak ons geestesoë oop om verby droë bene te kyk. 'n Vallei van baie droë bene te kyk. En om raak te sien wie is ons God. U wat omgee, U wat liefhet, U wat verandering wil bring, U wat wil nuut maak, U wat wil hoop gee. Here, kom doen dit in ons lewe, en ons kom bid dit ook vir ons naastes, en mense, wat dit so nodig het, in Jesus naam. Amen. Sal dit nie absoluut wonderlik wees, as hierdie kan gebeur in Suid-Afrika. Suid-Afrika is so baie keer net 'n hoop droë bene, dit lyk na 'n hoop droë bene. Dalk by jou werk, lyk dit vir jou na 'n hoop droë bene. Dalk in jou gesin, in jou persoonlike lewe. Die waarheid maak nuut. Die waarheid maak vry. Kry jou kop en jou hart reg oor wie God is. Die God wat die onmoontlike doen. Die God wat hoop gee en bring in hopelose situasies. Vat dit vir jou. Die Here se woord moet in die brandluis van ons hart gebêre word. Hierdie woord is een van hulle wat in jou hart gebêre moet word, wat jy gereeld moet oordink.
Versprei dit, deel dit as die Here jou opgebou het. Dankie dat jy ook finansiëel betrokke is by hierdie bediening, wat dit moontlik maak dat God se woord wyd en suid versprei kan word. Dankie vir jou betrokkenheid. Dankie vir jou lojaliteit. Mag jy 'n lekker en 'n geseënde week hê in die Here se naam.